Dat jij vanmorgen jouw safety belt zal vastmaken. Want maak zeker dat daar liefde in jouw hart is, zoals wat Anton getuig het, want ons gaan een baie moeilijke deel in die Bijbel gaan ons oor praat. Ek wil begin deur net dit te sê, mense, dat ons gaan naar die vrug van die Heilige Geest toe, so dis waar ons gaan uitkom, maar ons gaat nou eerst een paar hobbels moet oorgaan voor ons daar uitkom. Ek wil, wie weet wie is Hillsongs? Steek jou hand hoog op as jy weet wie is Hillsongs. Nou mense, ek is nie een man vir die computer nie, maar ek lees op die computer dat Hillsongs het een worship leader. En die worship leader het nou so pas gesê dat I'm losing my faith and it does not bother me at all. Gaan goochel dit, dan sien jy wat sê hy alles. Tweedens is daar een ou gewees in die naam van John Harris, nou in my jong daar, dan Madelkie en Don sal dit onthou, was John Harris was die statiebomplanter, so dis wat die naam vir my sê, maar hy het een boek geskryf, die John Harris, Saying Goodbye to Dating, dis een ou boek, ek weet nie of iemand dit sal onthou nie, maar hy is een groot ou in Christen kringe, hy het so pas een atheïs geword, hy sê dis, hy word een atheïs, en hy is toe opgemerk by een LGBT, wat die goed het nou, allerhande name, julle weet wat ek bedoel, die ding, by so bijeenkomst, ek weet nie of hy opgetreed nie, maar hy was daar. So mense, wat ek vanmorgen wil sê, is dat ons moet baie seker maak, dat jou wortels in die woord van God is. Want hoor my, daar is moeilike tye wat voorlê. Die Bybel sê so. Hy sê in die laaste dae sal daar moeilike tye kom. En weet julle wat meen dit, wanneer so groot man, ek sou so graag wil, want van die groot aanklagte wat hierdie ouens sê, daar die twee, as ek moet twee identificeer, is een, is dat die Bybel is vol foute. Nou wil ek net dit sê, mense, dit is nie die waarheid nie. Die dag toe die Heere my siel red, die dag het ek twee goed geweet. Ek staan wit gewas voor die Vader, op grond van wat Jesus my gedoen het. En die Bybel is die woord van God, van omslag tot omslag. Maar nou is dit so, mense, dat die Bybel, ons het nie die heel oorspronkelike, dit wat Paulus geskryf het, dit wat Petrus is, ons het dit nie. Ek is die Heere so dankbaar dat ons dit nie het nie, want as ons dit moes gehad het, sou dit meen, jy moes precies, jy sou moes Grieks en Hebreeuws sou jy moes leer, en jy sou net in Grieks en Hebreeuws dit kon interpreteer en dit vertaal. Die Heere, en dan sou die katholieke dit aanbid het. Ek het my eie oor gesien in Duitsland, mense, hulle het een kopbeen van een ou daar, dan bou hulle een kapelletjie rondom dit, dan kan jy nou daar gaan sit en mediteer oor die ou se kopbeen, nou maar jy weet wat sou hulle met die Bybel gemaakt het, as die oorspronkelike daar was, maar die woord van God is soos een spons, die spons lyk verskillend, my spons is pers, en hy is rond, net so dat julle dit kan weet, wat sy type predikant het julle, hy was om met een perspons, een ander ouse spons, is dalk een kindse spons, is dalk een klein hondkie, of een kaitjie, of een eentjie, is een klein eentje, Petrus jou een eentjie, julle het ons gehoor, die ou wat, die vrou, jy weet wat gegaan het, en toe sê sy vir die psychiater, sy wil rechtig, sy bevat haar man, psychiater toe, sy sê, sy het een groot probleem, haar man speel met skippies in die bad, sy, ach mevrou, maar dis nie so erg om met skippies in die bad, toe sê, sy, ja, maar nou sink hy my eentjies met sy skippies,
Die ander een lyk elkeen het 'n ander vorm, maar die water binnen in die spons is dieselfde. Nou het met die oorskryf van die Bybel, mense, en as jy gaan kyk, hoe is die goed oorgeskryf? Dit was nie pen en papier en computer en tikmachine en al die goed nie. Dis moet moeite en moet een enkele komma kon jy 'n ding heeltemal verander het. Dit is so, dat daar is feite goed wat in die Bybel verskil. Want met die oorskryf, en baie van die ouens wat oorgeskryf het, was nie regtig slim nie. Hy het maar die kolletjies gemaak soos wat hy voor hom sien. So is dit bijvoorbeeld dat die besetene van Gadara, Matteus sê daar was twee. Die andere evangelies praat van net een, mense, of daar 1, 2 of 15 was. Die feit bly staan, daar was 'n man van Gadara uit wie Jesus die duivels uitgedryf het. Jy sien, mense wil die letter, hulle wil die hele, en die Bybel sê, die letter maak dood. Dit gaan oor die gees, daai openbaring. 'N ander ding wat hulle vreeslik voorhou, is die hel. Jy weet, hoe kan 'n God van liefde mense hel toestuur? Ek wil net vir julle dit sê, mense, die hel was nooit bedoel vir mense nie. Nooit nie. Dit was bedoel vir Satan en sy gevalle engele. En as Adam en Eva nie gaan uitverkoop het aan die duivel nie, sou ons met die hel nooit iets te doen gehad het. Ek weet nie of ons behoorlik sou weet daar is so 'n plek nie, want het sou gewees het net dit wat die Here die Satan mee gestraf het. Maar nou, as gevolg van die sondeval, is dit so, dat as mense hulle self aan die duivelse kant gaan skaar, dan gaan hulle ook die straf kry wat die duivel kry. Dis net eenvoudige feit. Dis nie God wat so wreed is dat hy dit doen nie, dis die mens wat homself in daai ellende ingedompel het. Dit alles gesê, mense, ek wil graag, ons is op pad na die vrug toe. Weet julle, in al die jare wat ek die voorreg het om die Here te ken, het ek uitgevind, daar is net een ding wat werklik die mens gelukkig maak op aarde. En dit is as jy daardie vrug van die Heilige Gees, in die Grieks staan letterlik die vrug van die Gees, is enkelvoud. Liefde. Love, joy, peace. Mense, jy kan nie vreugde hê as jy nie liefde het nie. Toe Anton dit wat hy nou met ons gedeel het, toe hy daai dit meemaak, hy het niks gesê nie, maar waar hy gespoeg het, het die gras nooit weer gegroei nie. jy kan nie vreugde hê as jy nie liefde in jou hart het nie. Hallo? Love, joy, peace, wat sê hy, vriendelikheid, lankmoedigheid, getrouheid, sagmoedigheid, goedheid, selfbeheersing, daai dinge, mense, is die dinge wat jou gelukkig maak op aarde. Sonder dit, weet julle wat, heiligmaking sonder liefde is slavernij. Dis slavernij. Dis hoekom jy kan nooit 'n kind of enige iemand kry as jy hom wil indwing, jy mag nie, maar daar is nie liefde by nie, kan jy dit vergeet. Almal gelukkig. Kom ons bly na Johannes hoofstuk 15 toe, mense. Johannes hoofstuk 15. En in Johannes hoofstuk 15, mense, gaan ons sien waar Jesus sê in vers 16, sê hy nou die volgende. En mense, ek wil nou net vir julle dit sê, weet julle, ek het een vrees in my lewe. Ek het 'n vrees om die woord van God aan ander mense te verkondig, en ek verkondig dalk nie die waarheid aan hulle nie. So, want ek weet nie, ons het een, toe in my jong dae was daar 'n fliek Burning Hell,
En daar was een ou gewees, daar in die burning hell, hy het net die hele tijd sy dominee gesoek, daar in die hel. Sê wat ek soek, die blikskottel wat vir my die klomp nonsens vertel het. En hier is hy nou in die hel. So daar is by my een respectvolle vrees, dat ek die woord van God recht sal verkondig. Nou wil ek vir julle sê, die gereformeerde kerke het deur die eeuwe heen, die gawes van die Heilige Gees uit die Bybel uitgehaal. Hulle het dit nooit gepreek nie. Enige iemand hier wat ooit in sy sisters kerk een preek oor die spreek in vreemde tale gehoor het, behalwe as die dominee daar teen gepreek het. Maar nou wil ek vir julle sê, is hier een ander woord. En dis wat Jesus hier gebruik. Kom ons lees nou vers 16. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. Mense, hy gebruik hier een vreselike woord. Woord wat in Pinkster en charismatiese kringen nie gebruik word nie, die woord uitverkies. En nou wil ek net dit sê, daar is baie goed oor hierdie woord gemaakt. Mense het begin filosofeer en het allerhande filosofie en leerstellings en theologie is rondom dit ontwikkel, maar Jesus sê vir ons, ons moet die Bybel lees soos kinderkies. Hallo? En een kind gaan nie al die hoogdravende theologische goede gaan nie, ons moet soos kinderkies kom. Die woord uitverkiesing staan baie meer in die Nieuwe Testament as die woord wegraping. Die woord wegraping staan eintlik net een keer daar. Die Grieks woord harpazo wat beteken om weg te rap. So, julle het my nie uitverkies nie, nou kom ek, ons gaan net eers om by die vrug uit te kom, so onthou dit net, kan ek net, vannig net iets sê, mense, die Heere wil hê dat allemaal gered moet word, stem ons allemaal saam daarmee, dis nie die wil van God dat iemand verlore moet gaan nie, hy sê so dat allemaal gered kan word. Die sterkste voorbeeld van dit in Handelinge is daar een vers in die Engels sê hy, God compels all men everywhere to repent. Hier is van hierdie uitverkiesingsleer een ding gemaakt, die Heere het voor die grondlegging van die wereld besluit, hele klomp gaan hemel toe, jy kan maar maak wie jy wil, jy kan leven soos jy wil, jy sal daar eindig. Wees net een goeie Afrikaner, stem nationaal, skreef vir die blauw bille, en rook net BB tabak, en jy sal die hemel maak. Hierdie lot gaan hel toe, dit maak nie saak wat hy doen of nie doen nie. Jy kan daar in elk geval niks aan doen nie, jy moet maar wacht toe jy dood gaan om uit te vind of jy uitverkies is. Dit is min of meer wat daar staan. Maar, mense, die feit dat daar probleme is in die theologie oor dit, beteken nie dat die Heere vir ons vandag hier wil iets wonderliks sê oor dit nie. Ek wil net vir julle lees, blaai saam met my as jy jou Bybel het, na Johannes hoofdstuk 6 toe. As jy jou Bybel het, anders gaan jy moet glo wat ek lees. En hy sê, kom ons lees vers 64, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was wat nie glo nie en wie hy was wat hom sou verraai. En hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê, dat niemand kan na my toe kom as dit hom nie deur my Vader gegee is nie. Hallo? Nee, maar jy verstaan nie, ek het die Here gekies, my broer. As jy nou nie uit die Pinkster agtergrond uitkom, sê jy nie verstaan hoe ek nou praat nie. Hulle praat, jy kry betekers, man, die Here het vir my gesê, jy weet hulle, daar, so. Mense,
Jesus sê hier vir ons, onthou net een ding, aan die einde van die dag, is selfs jou redding, selfs die feit dat jy Jesus kon aanneem, is genade. Niemand kan na my toe kom, as dit om nie deur my Vader gegee is nie. Hier, luister nou wat was die reaksie, en ek waarborg julle dat, hier sal vanmôre mense wees vir wie hierdie 'n moeilike woord is. Luister nou wat staan hier. Hieroor, waaroor, hieroor, het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Wat lê hier agter mense? Hier agter lê die volgende. Dat ons leef in 'n tyd waarin die mens absoluut in die middelpunt van alles moet staan. Weet julle, daar's in sommige Amerikaanse state is hulle nou besig met wetgewing wat sal bepaal dat 'n ouer verbied moet word om sy kind te beïnvloed oor watter geslag hy is. Is hier iemand hier, ek weet die gemeente is baie heiliger as ek kyk nog baie keer seepies op die televisie. Daar is 'n ding op televisie, alles maar lang. Is hier iemand wat dit sien? Goed, julle is nou nie die uitverkorenes nie, maar saam met my, die wat... Daar is 'n meisie wat swanger is, sy verwag 'n buite-egtelike kind. En sy gaan vir die sonaar en hulle vra haar, wil jy weet wat sy geslag? Nee, sê sy, sy wil nie weet nie. Die babietjie moet maar self besluit eendag, wat geslag hy of sy is. U sien mense, daar sekere goed in die lewe wat jy en ek nie kon kies nie, wat aan jou gegee is. En die mens kan dit nie verdra, dat daar goed is, wat eenvoudig deur God so vir hom bepaal is nie. Daarom word nou geslagte, die ouers word verbied. Jy mag nie vir daai klein seentjie sê Piepie nou soos pappa nie. As hy soos mama wil Piepie, moet jy hom los. Hy het 'n human right om te lyk soos sy mama en te Piepie soos sy pappa. Dis sy human right. Die mens is in opstand daarteen. Nou, dit is in die lig hiervan, dat die mens wil ook graag sy eie redder wees. Mense, way back at the ranch van die hele New Age beweging, staan maar een ding van, ek is my eie redder. Ek is my eie verlosser, ek het self my eie, en die mens kan nie dit verdra, as daar dan een ding kom wat sê, dat weet jy wat, nie eers die feit dat jy Jesus aangeneem het, is uit jouself uit nie. Dis genade van die Here af. Nou ek wil vanmôre iets voorstel gemeente, dat jy elke keer, as jy hierdie woord uitverkorenes sien, kan jy dit ook vertaal. Die ware wedergeborenes. Julle weet, ons leef in 'n tyd, waar mense kom, hulle doen op die televisie een of ander gebedjie, jy weet, somme net een sin of twee, en dan word hy wedergebore verklaar, jy is nou gered, jy gaan hemel toe, alles is mense, die Bybel het veel te sê, en ons gaan nou bietjie kyk daarna, oor hoe tree een ware wedergeborene op? Hoe tree een ware wedergeborene op? Nou, ek wil net dit sê, mense, ek vind ontsaglike troos, en die feit dat my redding nie uit myself uit was nie. Kyk, as daar een mens is, wat nie kan hemel toe gaan op sy eie wil nie, dan is het ek. Want ek wil vanmôre dieet. En teen 10:00 kan 'n pakkie biltong, wat nat is met 'n stukkie vet aan my wil, heeltemal verander. Totaal en al. Mense, kom ek sê vir jou, moenie op jou vrye wil staat maak nie, want hy is fikkel. Mense staan voor hierdie preekstoel, dan trou ek hulle, dan sê hulle, yes I do. Dis nie 100 jaar nie, dan sê hulle, I don't. En dis nog nie 100 jaar nie, dan sê hulle, I never did.
een vrouw bij binnenlandse zaken en jullie weet, ik trouw niet gerede mensen. Het een van mij gezegd, dominee, jy mors jou tijd. Je moet kijken hoeveel van die mensen wat jij getrouwd het is alweer gesky. Mensen die hervormders is aan die einde van die dag recht. Dus alles niet genade. Goed, kom ons gaan blaaien in ons Bijbel. Ons vanmorgen gaan ons bykie Bijbeldrol doen. Gaan naar Efesiërs hoofdstuk 1 toe. Efesiërs hoofdstuk 1. En nou gaan ons kijken in vers 4. Ons gaan niet bij die skrif bly, mense. Ons het net die skrif. Efesiërs 1 vers 4. Soos hy ons in hom Jesus, uitverkies het, voor die grondlegging van die wereld. Voor die grondlegging van die wereld, luister nou mooi, om heilig, zonder gebrek, voor hom in liefde te wees. Mensen, om uitverkorene te wees, of om waarlijk wedergeboor, dis diezelfde groep mensen, die waarlijk wedergeboren is en die uitverkorene is diezelfde groep mensen. Als jij waarlijk wedergeboren is, gaan jij heilig wees. Jij sê, maar betekent dit, jy gaan nooit weer sonde doen, nie glad nie. Maar kom, ek sê vir jou, die eerste ding waarin jy gaan heilig wees, is die eerste gebod van die 10 gebooie. Jij mag geen ander gode voor mij aangesig hê nie. Mensen, weet julle dat die Here is ernstig daaroor? Weet julle dat baie mense het ek in my lewe gevind, weet nie eers dat die sterre voorspel is afgodedienst nie. Hulle weet nie dat om na een fortuinverteller toe te gaan, is om jouself geestelijk te besoedel nie. Dis so goed of jy pleeg hoererij. Jy sien, ons is vannig om die klippe te gooi na mense wat fysische hoererij gepleeg het. Ek wil vir jou sê, geestelike hoererij is erger. Want fysische hoererij het nie te doen, dis een vleeslike sonde, dit bly sonde, dis verkeerd. Maar geestelike hoererij, mense, jy mag jou voor hulle nie neerbuig. Weet jy, kan ek weer sê, daar's 'n stupid program op televisie. Van een of ander ou, nou loop hy met 'n stok deur Japan. Het iemand dit gezien? Hy loop elders, hulle noem het elders. Elders, hy is elders, hy is definitief elders, want hy is nie heeltemal hier nie. Nou is hy in Japan, in die NG Dominee, vat hom. En wijs om hoe hy voor die shrine is, so heilige plek, wat leed, hoe hy moet buig voor die ander gode, hoe hy moet handen klap voor hulle. Het julle, wie het iemand dit gezien? Is hier iemand wat dit gezien het? Oké, okay, gezien, klein histerkie, jy dit gezien. Nandi, jy dit nie gezien. Mense, wijs om hoe moet hy handen klap, hoe moet hy buig, hoeveel keer moet hy buig, sy skoene uittrek, gaan in die goede in, dan denk ik niet, maar mense, hoe is dit moontlik? Die ware wedergeborene is heilig. Wat betekent die woord heilig? Dis die Grieks woord hagios. Dit betekent een kant. Jy is een kant gesit vir die Here. Heilig is meer mense as net te doen met lipstiek en langbroeke en, jy weet, die type van goed. Partykeer dan sê mense, hoe, daai ou rook nog, as jy, is dit die ergste sonde is wat een Christen in sy lewe kan doen, is om te rook, dan gaan het baie goed met die kerk. As daar nie erger sonde is, as dit is nie. En daardoor sê ek nou nie, dis reg nie, ek sê bloot net mense, ware wedergeborenheid of uitverkorenheid beteken heilig. Sonder gebrek, hoekom sonder gebrek? Want Jesus het 'n volmaakte offer namens my gebring. Sy volmaaktheid word my toegereken. Luister mooi, in liefde.
Hieraan weet ons dat ons uit die dode uit oorgegaan het in die lewe. Hoekom? Omdat ons die broeders en die sisters lief het. Ek sê net altyd, jy moet jou eie vrou lief hê voor jy die buurvrou lief het. In liefde, ons het nou een rukkie terug, het ons die liefde deurgegaan, mooi gekyk, 1 Korintiërs 13, die liefde wat nie sy eie belang soek nie, die liefde wat nie opgeblazen is nie, wat nie trots is nie, die liefde wat vriendelik is, die liefde wat langmoedig is. Almal is nog met ons. Ouens, as jy wil loop, groet my net voor jy loop. Ok, kom ons blaai na Kolossense hoofstuk 3 toe. Kolossense hoofstuk 3 vers 12. Mense, ons bly maar net by die woord. Weet julle, want die woord sal ons deurdra. Deo Gloria is opgerig vir die tyd wanneer dinge gaan moeilik wees in die land. Dag wat die Here my gered het, het hy met my gepraat oor die land. En Tannie Mareltjie preek toch altyd so mooi vir my om te sê, Jesus het gesê, my klein kuddietjie. Ek moet vir julle sê, ek dink dis baie gevaarlik, as mens eers die woord gaan begin kompromeer, terwille van populariteit of getalle of die of daai. Hy sê, beklee julle dan, hoor nou, as uitverkorenes van God. Mense, ek kan nie verstaan hoe die net geïgnoreer kan word. Weet julle, dis vir my so een bevrydende ding, want Jesus kom sê vir my daardoor, dat hoor jy my kind, ek het jou gekies. Ek het jou gekies. Jy sien, ons onmiddellike reaksie is om te sê, Here, maar as jy my nou gekies het, wat is die human right van Piet en Paul en Klaas, het jy hulle dan nie ook gekies nie? Piet en Paul en Klaas gaan verlore, weet julle hoekom? 2 Tessalonisense 2 sê, hulle gaan verlore omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het nie. Luister mooi, it's salvation altogether by grace, and it's damnation altogether by choice. Jy sê, hoe werk dit? Jong, dis theologisch so ingewikkeld. Maar ek sal het in mooi Afrikaans probeer sê, ek weet nie. Ek weet nie hoe dit werk nie, maar ek hoef nie te weet hoe dit werk nie. Ek hoef nie te weet dit staan in die Bybel. Jesus sê vir my, ek is uitverkies. En omdat ek uitverkies is, sê hy vir my, dat hy, wat die goeie werk in my begin het, sal het voltooi. Sê hy vir my, ek hoef nie na myself te kyk, in hierdie moeilike tye wat kom nie, want mense, moeilike tye gaan ons binne, nie net in Suid-Afrika nie, maar in die hele wereld. Luister wat sê, beklee julle dan as uitverkorenes van God. Heiliges en geliefdes, besef jy as kind van God dat jy heilig is? Jy is een kant gesit vir hom. Ek wil vir jou vraag vanmorgen, my vriend, besef jy dat jy geliefd is? Jy sien, die duivel is dadelijk by om vir jou te sê, ja, maar jy dit en dit en dit verkeerd gedoen. Hy is dadelijk by om jou aan te tla. Kan jy vanmorgen hoor hoe fluister Jesus in jou oor? Jy is my geliefde. Dis daarom verskriklik baie dankie vir daai daverende stilte. Jy is my geliefde. Hy sê dit vir jou. Jy sê maar, hoe kan het wees? Ek het nog soveel goed in my lewe wat verkeerd is. Jy moes jou lewe gesien het voor jy gered is. En toch het Jesus jou gekies. Ons sal nooit weet hoekom Jesus ons gekies het. Want het was nie iets moois of goeds in ons wat hom gemaakt kies het nie. Al wat ek weet, ons sal een ewigheid nodig hê om hom dankbaar te wees, omdat hy dit gedoen het. Mense, heiligheid en liefde gaan die heeltyd saam. Dan sê hy,
As uitverkorenes, heiliges en geliefdes, beklee julle met innerlijke ontferming, goedheid. Daai goedheid staan eigenlijk in die Grieks vriendelijkheid. Nederigheid, zachtmoedigheid, langmoedigheid, verdra mekaar en vergewe mekaar. So lyk die ware wedergeborene. Hy leef nie soos die duivel. Titus sê, Titus 1 sê, dat daar is mense wat bely dat hulle gered is. Maar hulle werke verloon dit. 1 Tessalonisense 1 vers 4. 1 Tessalonisense 1 vers 4 sê, omdat ons weet van julle verkiesing, broeders, wat deur die Here bemin word. Hier kom weer die ding uit, mense. Hier, en weet julle hoe verskriklik is dit, dat baie deur die jare heen het mense gepreek in kerke en vir die mense die hele tyd vertel hoe verkeerd is hulle en hoe kwaad is die Here vir hulle en hoe, jy weet, hulle nou eenvoudig die Here hulle gaan bykom. Die Here sê oor en oor hierdie ding, my geliefdes. Hy is lief vir ons mense. Hy bedoel het vir ons goed. En ek sê op die aarde altyd, as jy in 'n ma en 'n pa gehad het wat vir jou lief was, en het met jou goed bedoel het, het jy iets wat geen geld ooit kan koop nie. Hoeveel te meer, dat Jesus sê, jy is my geliefde, jy is my beminde, ek is lief vir jou, ek bedoel het goed met jou, ek is meer geïnteresseerd, laat het met jou goed gaan, as wat jy self is. Ek wil net vir julle lees, 2 Timoteus 2 vers 10 sê, 2 vers 10, daarom verdra ek alles, terwille van die uitverkorenes, sodat hulle ook die verlossing wat in Christus Jesus is, kan verkry met die ewige heerlikheid. Hy sê, ek verdra alles. Terwille van die uitverkorenes, besef julle, dat hier is nog baie mense, in Pretoria byvoorbeeld, wat nog by die Here moet uitkom. Miskien sit sy vandag nog in 'n bordeel. Miskien sit het hy nog iewers laas nag in 'n kroeg deurgebring. Miskien is hy nog besig met een of ander ding, maar mense, die Here weet wie syne is. Kom, ek lees net vir julle 1 Petrus 1 vers 2, uitverkore, volgens die voorkennis van God die Vader, in die heiligmaking van die Gees, tot gehoorsaamheid en besprenkeling met die bloed van Jesus Christus, mag genade en vrede vir julle vermenigvuldig word. Uitverkorene, volgens die voorkennis, mense, weet julle dat Jesus ken die begin van die einde af? Weet julle dat in die ewigheid, is daar eintlik nie eers, daar is eintlik nie eers in die ewigheid tyd nie. Eintlik is iets asof het reeds plaasgevind het. En dan is daar baie Openbaring 17 vers 14, wil ek net vir ons lees. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, hoor nou mooi, hulle is drie, goed, hulle is geroepe, hulle is uitverkore, en hulle is getrou. Hulle is getrou. Mense, daar is soveel mense in ons dag, wat ons nie regtig weet of hulle by die Here gaan wees of nie. Die traditie sê, jy is gedoop as 'n babietjie, en daarom is jy nou in die verbond, en daarom maak het nie saak hoe jy gelewe het nie, dis alles net genade. In die evangeliese kerke, solank jy ou net die Here aangeneem het, maar daar is mense wat die Here aangeneem het, 50 jaar gelede, en die volgende 50 jaar soos die duivel geleef het.
Wel, ons vertrouw die Heere, hy sal terugkom. Maar as hy nie terugkom nie, mense, dan is daar iets verkeerd. Weet julle dat hulle beweer dat maar 7% van alle mense wat die Heere aanneem, deurgaan met hom. Nou, of hulle allemaal nou verloren is wat nie deurgaan met hom, dit weet ek nie. Dit is nie vir ons om te sê nie, ons kan dit nooit sê nie. Maar een ding weet ek, die wat saam met die lam is, hulle is uitverkore en hulle weet dit. Daarom kry ons ook dat Paulus, skryf in Romeine 16, dan sê hy, julle, hy sê wat uitverkore, hy noem een naam, dan sê hy uitverkore. Johannes skryf aan die vrou, die uitverkore vrou. Die Heere wil hê, jy moet weet, dat jy uitverkore is. As jy waarlik wedergebore is, mens, en jy is waarlik, jy het jou hand aan die ploeg geslaan, en jy gaan deur met hom, dan wil die Heere, jy moet weet, hy het jou gekies, en hy sal jou nie los nie. Hy wil hê, jy moet weet, jy is bemind deur hom, jy is geliefd, hy fluister dit in jou oor. Hy wil hê, jy moet weet, dit sal goed gaan met jou. Al gaan jy deur 'n paar bumps, die uiteinde gaan baie goed wees. En so belangrik, mense, hulle is getrou. Ons glo dit nie, maar die woord sê dat die Heere bevorder op grond van getrouheid. Getrouheid is daai iets van iemand wat sy hand aan die ploeg slaan, en nou gaan dit moeilik, maar hy druk deur. Ons leef in 'n tyd waar as ek nie tevrede is met my kar nie, verkoop ek hom. As ek hierdie produk gebruik en is nie reg nie, as die bank my kwaad maak, gaan ek na 'n ander bank toe. As my vrou my kwaad maak, kry ek vir my aan een. Ja, it's as easy as that. It's as easy as that. Mense, besef ons, julle moet gaan kyk, wat is die egskeidingssyfer onder pastore? Ons leef in so tyd. If I don't like it, chuck it. Maar die woord van God sê, hulle is uitverkore, hulle is geroepe, en hulle is getrou. Jy sal hulle daar kry, waar hulle vir jou gesê het, hulle gaan wees. Mense, alles wat ons nou gesê het vanmore, is net die inleiding. Ons is op pad na die vrug van die Heilige Gees toe. Daar is 4 vorme van vrug. Ek gaan het net noem, daar is karakter. Dis wat ons kry in Galasiërs 5. Vir my is dit toch, eintlik is dit vir my, mens kan nie sê die belangrikste nie, maar dit is toch vir my, want dis, daai karakter is die karakter van Jesus. Hy is liefde, hy is vreugde, hy is vrede, hy is langmoedigheid, hy is vriendelijkheid, hy is goedheid, hy is getrouheid, hy is selfbeheersing, hy is sagmoedigheid. Dan kry jy the fruits of righteousness, dis daai goeie werke wat mense doen nadat hulle gered is. Jan, vir hoeveel mense het jy gebid voordat jy gered is om genees te word? Voordat jy gered is. Anton, hoeveel mense het jy finansieel gehelp voordat jy gered is? Wel, jy het miskien, maar nie wat jy aan kan dink nie. Ja, hoeveel het jy die Heere vereer met jou finansies voordat jy gered was? Jy het uit traditie uit. Die Heere sien jou, broer. Maar fruits of righteousness is die goed wat jy doen nadat jy gered is. Omdat jy geantwoord het vertel hoeveel het hy mense aangery na omgee groep toe, net kort nadat hy gered is, hoeveel mense het jy aangery voordat jy gered was? Nie een nie. Sien, dit is the fruits of righteousness. Dan sê Paulus, ek by julle in die Romeine, ek wil graag 'n vrug onder julle insamel, soos onder al die heidene is ook converts, bekeerlinge, mense vir die Here te wen, 'n vrug.
En dan is daar een baie belangrike een. Paulus sê vir die Filippense, hy sê, julle het nou vir my geld gestuur, ek is baie dankbaar daaroor. Hy sê, maar nie dat het so seer vir my help nie, want ek weet om het min en moet baie te laten kom, ek is tot alles in staat die Here wat my krag gee. Dit is eintlik wat daai vers beteken. Dit is die context, ek kan moet baie en moet min, kan ek klaarkom. Hy sê, maar ek wil hê dat daar vrug op julle rekening moet wees. Weet julle dat daar is 'n ander boek in die hemel, daar is nie net die boeke van die lewe nie. Weet julle baie van die goed wat so staan in die Bybel, dink ons, ach, dis maar voorbeelde, dis maar beeldspraak. Sal jy nou verbaas wees, is daar 'n boek in die hemel is? En dat het jou naam op en daarin staan, wat jy alles vir die Here gegee het. En nou onthou, iemand het gesien, en toe hoor ek nou die dag gepreek oor die televisie, wat min of meer dit beaam, dat God loves a cheerful giver. As jy gee, omdat die ou jou gemanipuleer het daarin, of omdat jy skuldig voel, omdat jy dit doen vir onder die wet, tel het nie. Daarom kry jy mense, wat hulle tiendes gegee, Boeta, tot op die laaste cent, maar hulle beleef nie regtig die seën van die Here nie, hoekom nie, want hulle gee dit asof dit 'n wet is. Die Here wil hê, jy moet dit vir hom gee, uit 'n blye hart uit. Hy sê, en ek wil hê, daar moet vrug op julle rekening wees. Ek sê, dis die drie C's, character, conduct, converts en cash. Hy sê, ek wil hê, dit moet wees, daar is een boek, en op daai boek staan, jy het soveel en soveel het jy vir die Here gegee, nie vir mense nie, nie vir kerk nie, nie vir, met die bedoeling van ouwens nie, volgens die Amerikaanse evangeliste op TV, sy uitgangspunt en nie, jy het regtig uit die dankbare hart vir die Here gegee. Dan kom dit op jou rekening, daar word opgeskryf, dis vrug. En weet jy wat, daai vrug is soos 'n belegging wat jy maak. Op 'n dag, dan betaal hy uit. Op 'n dag, dan betaal hy uit. Amen. Almal happy. Kom ons gaan staan, dan sluit ons af. Gemeente, ontvang nou die seën van die Here, mag die barmhartigheid, genade, vrede en liefde van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees met u bly, van nou tot en wanneer Jesus kom. En al Jesus se kinders sê, amen, lekker tee en koffie, fellowship in die koffiekroeg.